dierbare skatlikheid. Welkom by ons hier in Kouland. Het julle gedink ek het miskien van julle vergeet in die vakansie? Nooit gesien nie. Jong, ek deel eintlik met julle hartseer nuus vandag. Ons maak klaar by Kouland, want ek het besef ek kan nie eintlik sjokolade maak nie. Ek kan dit net proe. Dit het my baie hartseer gemaak en toe kry ek vir my van hierdie sjokolade en ek eet die balletjies so een vir een, baie lekker en ek kyk na die naam Whispers. En toe laat het my eintlik dink aan 'n vers, weet jy. In Job 26 vers 14 staan daar, dat ons nog net God se krag sien asof hy fluister. Ons sien nog nie hoe sterk en groot hy eintlik is nie. Ons sien net piep klein deeltjies, piep klein korreltjies van sy liefde. Maar eendag gaan ons God se krag in grootheid kan sien, wanneer ons in die hemel is. En dierbaarheid, dit het my laat dink dat die planne wat ek vir die sjokoladefabriek gehad het, het nie uitgewerk nie. En jy was ook al miskien hartseer omdat goed nie uitgewerk het soos wat jy wil hê dit moet nie. Dan voel 'n mens stikkend en hartseer amper soos hierdie loskorrels. Maar hierdie vers sê vir ons dat ons net moet glo en vertrou in die Here, want eendag gaan ons die groot prentjie sien, al maak dinge nie nou sin nie. En toe het ek so 'n bietjie daaroor gaan dink en ek wil graag vir julle 'n skootstorie lees van die wonderlike avonture wat ek by Kouland geleer het. Ek het nog nie geleer om sjokolade te maak nie, maar ek het soveel geleer van God, dat ek eintlik dink dit was God se plan met Kouland, dat ek eintlik vir hom leer ken en nie leer om sjokolade te maak nie. Daar's mos mense wat dit kan baie lekker maak. Kom ek lees vir julle. Wie gaat ons? Liewe kabouter, die lewe gaan soms stoot en druk. Ons moed word swaar en hoop verstik. Want verloor gaan ook sy beurt kom kry. Maar kind van God, staan sterk, verbly. Daar is soveel beloftes in sy woord vir elk wat soek te kry. Beloftes lewendkragtig in sy woord verpak vir jou, vervul in al die lewens wat met hul siele daaraan kou. Want die wat hom innooi, vertrou en bly dien, sal die oorvloed geniet wat net hy kan voorsien. So voor jy begin, nooi Jesus saam in en sien hoe die lewe in oorvloed begin. En op die dae waar jy jouself moet vind, oorweldig en bietjie moeg, tussen die lewe se vinnige jaag na wind en moeg vir alles swoeg, moet liewer net nie ingee nie. Gee dan liewer op. Vertrou die een wat tyd se jaag in sy spore stop. Want die Here het 'n plan met jou, so in jou eie geer. Wonderbaarlik geskep om deur jou lewe hom te loof en eer. En op die dae wat jou krag dalk ingee, kan jy altyd daarin rus, dat die Here se krag kan intree, net daar waar jy is. Hartseer, bang, broos of moedeloos, beloof die Here om jou hart te troos. So moenie dat jou hart se seer jou ooit van sy sorg en liefde keer. Want jy is God se lieflingkind. Hy het sy liefde reeds bewys. Toe Jesus in jou plek kom sterf vir jou sonde aan die kruis. En elk wat lewe in hom kies, sal lyk soos 'n fontein, want die liefde van die Here sal deur jou borrel en skyn. Dit skyn verby jou foute, dit borrel na ander toe oor, want selfs jou slegste foute sal teen sy genade bly verloor. Ja, jou eie foute en verlede word verruil vir 'n nuwe lewe. 'n Nuwe lewe wat jy reeds sal kry, wat tot in ewigheid sal bly staan, wanneer ons uiteindelik na ons Vader se huis toe gaan. So liefste kookabouter, staan sterk en vas in hom, selfs al gaan moeilikheid oor jou paadjie kom. Jy is kosbaar en spesiaal vir die Here uitgekies. So gaan voed die honger wêreld met hierdie goeie nuus. No turning back.